Skakel in by In die Tonnel. Dit is elke Vrydag 7:30 direk op DStv kanaal 285, ook op GoTV kanaal 25 en dit is In die Tonnel. Ons gesels sport internasionaal en ook in Namibië. So ons praat met die sportmanne, sportvroue. Ons hoor wat gebeur en ons kyk ook watter tye is van die afskoppe. So as dit nie direk gekyk kan word nie, onthou aanlyn is dit ook 'n opsie op oneup2.com. Klik net op die Echo knoppie of gaan op YouTube. Dit is NTV Afrikaans. So hierdie week gesels ons lekker rugby. Ons gesels 'n Ses Nasie rugby. Hoor wat sê Engeland se afrigter, ook 'n hulpafrigter, Johnny Sexton van Ierland. Dis 'n groot wedstryd Engeland teen Ierland. Ons kyk ook wat gebeur op die cricketveld. Daar's 'n klomp cricket wat plaasvind. Dit is die T20 Wêreldbeker. So ons gaan daar 'n draai maak en ons hoor ook wat sê Aiden Markram. En dan ook sokker natuurlik. Dit is Engelse Premier League. Ons hoor wat sê twee van die afrigters, onder andere Arsenal se afrigter Mikel Arteta. En dan gaan ons ook kyk wat in Namibië gebeur. En ons gaan ook na die golfbaan so vinnig oor wat se Tiger Woods ook onder andere. So dit is 'n klomp sportaksie waarna ons kyk, maar lekkerte van In die Tonnel is. Ons hoor wat sê die afrigters, die spelers en ons kyk wat gebeur Saterdag en Sondag op die sportveld. So skakel in In die Tonnel.